Dawid, seker een van die bekendste konings, een van die manne wat die meeste erkenning kry deur die Jode, was eintlik 'n moordenaar. Maar tog ook iemand, 'n man na God se hart. Hy het 'n mooi vrou gesien en haar begeer en toe opdrag gegee dat hy in die oorlog op 'n plek gesit word waar hy toe gedood is. En ek lees in 2 Samuel 11 vers 27, toe die routyd, dit is die tyd na Uria se dood, oor was, het Dawid haar, dit is nou Uria se vrou, na sy huis toe laat haal. Sy het sy vrou geword en vir hom 'n seun in die wêreld gebring. Maar wat Dawid gedoen het, was verkeerd in die oë van die Here. Dis baie duidelik dat God nie daarmee tevrede was nie. En as ek nou God was, het ek dalk hom verwerp. Maar ek lees in Handelinge 13 vers 22 dat God gesê het, ek het in Dawid, seun van Isai, 'n man na my hart gevind. Hy sal al my opdragte uitvoer. Dit is hoe Dawid aangehaal is en hoe die geskiedenis van Dawid in Handelinge aangehaal is. Dawid, 'n man na die hart van God. Ons weet wat Dawid gedoen het. Hy het agtergekom, besef hy het 'n vreeslike fout gemaak, erge berou getoon, maar dit was verkeerd in die oë van die Here. En tog 'n man na die hart van God. Kom ons waardeer ook dit wat God in hierdie man gesien het en toegelaat het dat Dawid 'n baie belangrike persoon in die geskiedenis van Israel is. Loop mooi.